Nou soos ek 2 of 3 dae terug gesê het, dat hierdie onvoorwaardelike liefde is die bron waaruit ons kom. En elke persoon op hierdie aarde, ongeag wie jy is, wat jou omstandighede, kleur, geur of wat ook al is binne jou, om jou in elke omstandighede, hoe negatief, hoe donker, te help en te ondersteun en deur te dra. En weet jy wat, jy kan vandag daar sit, en ek wil hê jy moet die video vir mense stuur wat so voel, en sê, maar ek is nie waardig nie, ja, ek is nie goed genoeg nie, ek voldoen nie aan al hierdie vereistes wat mense sê nie, en ek sê vir jou, nee, onvoorwaardelike liefde het nie voorwaardes, het nie vereistes nie, wil net help en dien, en soos ons die God van liefde gaan toelaat om my te lei en te help, kan enige omstandighede van 'n negatief na 'n positief, van 'n donkerte na 'n lig, na beter verander word. Emosioneel, fisies, loopbaan, finansies, enigiets kan verander word. En ek gaan in die volgende paar dae kyk hoe ons beginsels kan toepas om hierdie onvoorwaardelike liefde toe te laat om ons lewe stap vir stap te verander.